Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na die vierde Adventkers wat staan vir liefde, die grootste van alles. God het sy liefde aan ons bewys deur Jesus na die wêreld toe te stuur. En hierdie liefde is onvoorwaardelik en oorvloedig. En dit roep ons om dieselfde liefde aan ander te wys. Maats, wat dink julle is liefde? Maar liefde is meer as net om iemand lief te hê. Dit is hoe ons optree, hoe ons omgee, vergewe en vriendelik is, selfs as dit moeilik is en selfs wanneer ons nie baie van iemand hou nie. God se liefde is die perfekte voorbeeld. Hy het Jesus gestuur om vir ons te wys hoe om lief te hê. Wanneer ons die vierde Adventkers aansteek, dink ons aan hoe God ons onvoorwaardelik liefhet. Dit beteken sonder voorwaardes en dat ons nie eintlik iets kan doen om sy liefde te verdien nie. Hy is net lief vir ons. Hierdie kers herinner ons ook om ander met dieselfde liefde lief te hê. Wanneer ons die Adventkers van liefde aansteek, kan ons dink aan Johannes 4 vers 19 wat sê: Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Met Kersfees herleef ons weer die verhaal van Jesus se geboorte en hoe God sy liefde aan Maria, Josef, die skaapwagters en die wêreld getoon het deur Jesus te stuur. Veral as ons kyk na Lukas 2. Ons kan ook kyk hoe elke karakter in die Kersverhaal 'n voorbeeld van liefde vir ons wys. Maria en Josef wys vir ons liefde deur hulle gehoorsaamheid aan God. Die skaapwagters wat blydskap deel oor Jesus se geboorte, wys vir ons 'n ander tipe liefde, net soos die engel wat die goeie nuus verkondig. Hoe kan ons liefde in ons daaglikse lewe wys? Ons kan vriendelik wees, ons kan hulp aanbied aan iemand wat dit nodig het, of ons kan iemand vergewe vir wie ons kwaad is of wat vir ons kwaad aangedoen het. Of ons kan selfs net glimlag en so liefde uitstraal. Maats, kom ons maak van ons Adventkersboom 'n liefdesboom. Knip hartjievorms uit 'n stuk papier, pons 'n gaatjie in elke vormpie en ryg 'n toutjie daardeur. Skryf dan daarop al die maniere hoe jy liefde kan wys aan ander en hang dit aan die takke van ons liefdesboom. Terwyl jy op jou hartjievorms skryf en dit op die liefdesboom hang, kan jy en mamma en pappa oor die volgende vraag gesels. Wat beteken dit vir ons dat God ons eerste lief gehad het? Hoe kan jy ander wys dat jy hulle liefhet? En hoekom dink jy is liefde so belangrik, veral tydens Kersfees? Maats, die Bybelvers waaraan ek dink as ek dink oor die liefde, kom uit 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 5. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Dit hou nie boek van die kwaad nie. God se liefde is onvoorwaardelik en altyd by ons. Wanneer ons hierdie liefde verstaan, help dit ons om vriendelik, geduldig en vol vergifnis teenoor ander te wees. Maar liefde is nie net woorde nie. Dit is aksies. En dit is iets wat ons elke dag kan wys. Nie net tydens Advent nie. Daar sy maats, kyk hoe mooi lyk ons liefdesboom. Onthou, die vierde Adventkers herinner ons aan die grootste geskenk van liefde, Jesus. Mag ons altyd onthou dat God ons liefhet en mag ons daardie liefde met ander deel. Tot volgende keer. Totsiens!